Hierdie week op Suidooster. Kan jy ook nou by iets hier oormaak? Was by die hotel waar jy oornag het. Dis verstommend hoe gewillig die personeel was om my te help met my navraag. Ek is nie oortuig dat Tim onskuldig is nie. Hy raak roekeloos as jy hom onder druk plaas. Moenie goed koop en reël sonder my input nie. Ek's jammer vir al die moeite, hoor. So jy antwoord nooit as ek jou bel. Ja, en dat's 'n goeie rede vir dit. Moet jy vir horrible olie en sy haar. Dis jy wat my so gerekkelik. Watch it, mannetjie. Maandag tot Vrydag 6:30. Moenie dit misloop nie.